Radio Pulpit, 657 AM. Goeiedag. Sjoe, is dit nie lekker om sommer net so te sit en gesels oor die Skepper in wie ons glo nie? En weet jy, toe ek nou dink, wat is dit wat ek graag vandag wil deel? Nou kyk, as my so dink, dan is dit eintlik 'n biddend dink, né? Toe besef ek, ek het pas vir oggend iets oorweeg. En dit is nou graag wat ek met jou wil deel. En daarvoor het ek eers nodig om te kyk na Genesis 32. Onthou nou Jakob, sy naam beteken hakskeengryper of bedrieër. En hy is voort en nou kom hy terug, want hy het besef hy moet terugkom. Dit is die Here God se wil dat hy sou terugkom na die land van sy geboorte. En wat gebeur? Jakob het alleen agtergebly en 'n man het met hom geworstel tot dagbreek, 'n man. Man met 'n hoofletter. En toe hy sien dat hy hom nie kan oorwin nie en hierdie hy is 'n hoofletter hy. Met ander woorde, toe hierdie man sien, hy kan nie vir Jakob oorwin nie, slaan hy hom op sy heupbeen sodat sy heupbeen van Jakob uit lid geraak het in die worsteling met hom. En die hom is weer met 'n hoofletter. Toe sê hoofletter hy, laat my gaan, my hoofletter my, laat my gaan, want die dag het gebreek. Maar Jakob antwoord, ek sal u nie laat gaan nie, tensy u my seën. En hy vra hom, hoe is jou naam? En hy antwoord, Jakob, met ander woorde, bedrieër, hakskeengryper. Toe sê hy, jy sal nie meer Jakob genoem word nie, maar Israel, want jy het geworstel met God en met die mense en het oorwin. Hier is een enorme ding wat ek wil uithaal uit hierdie gedeelte en ek wil nog blaai ook dan na Filippense toe, maar dat ek eers gesels. Besef ek en jy regtig dat die God wat ons dien 'n nederige God is. Hy veg hier by Peniel, wat beteken the face of God. Veg hy met Jakob. Vir watter rede? Moes hy hom inbreek? Moes hy sy aandag kry? Daaroor is, dis ek dink is 'n ander preek. Maar hy veg met hom. Jakob is hoogs benoud, want hy weet sy broer is op pad. En Peniel, as jy gaan kyk na die aardrijkskunde, hy sit op 'n knop, hoog op 'n knop. So hy kon in die hele omgeving, kon hy uit sy broer sien kom. Want hy was bang vir sy broer. En hier kom die almagtige Skepper God. En hy veg met hakskeengryper. Dink jy, hy kon hom nie, soos ek en jy 'n vlooi tussen ons vingers druk, vermorsel nie. Maar die Here God was nederig. Hy het nodig gehad om in hierdie situasie nederig te wees. Hy wil Jakob se lewe spaar, want Jakob het 'n baie, baie belangrike rol gehad om te vervul. Maar Jakob het nodig gehad to see the face of God. En dit het sy lewe verander. Hy het nie net mank geloop aan sy heup wat uit potjie geslaan is nie. Maar dit het sy lewe verander. En dink net, sy naam verander toe ook. Na Israel. One who prevailed with God. En hy het deurgekom. Israel, hy het die gesig van God gesien. Hy het met hom geveg. En hy het bly staan. Maar die belangrikste wat ek uitlig, is die wonder van die nederigheid van God. En nou wil ek jou herinner wat geskrywe staan in Filippense 2 vers 6 en 7. En dit staan geskryf oor ons Messias, die Seun van God, steeds God. Hy, wat in die gestalte van God was, het dit geen
roof geag om aan God gelijk te wees nie. Hy het nie gedink dat iets van hom geroof word, toe hy sy posisie in die hemel verlaat het om 'n mens te word nie. Nee. Maar, het homself, hoofletter homself, ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mens gelijk te word. Dit is wat ons Messias gedoen het. In nederigheid die gestalte van 'n mens aangeneem, sodat hy ons verlosser kon word. Luister, is dit nie verskriklik om te dink hoe jaloesie ons kan beetkry en ons vermorsel verhoudings. Ons mors ons eie lewens op deur jaloesie en deur hoogmoed. Want hoogmoed en jaloesie is so vervleg. Die een gaan nie sonder die ander nie. Daar is altyd albei betrokke. Mag ek en jy uit hierdie voorbeeld van ons Vader Skepper God Elohim as ook sy Seun Yeshua, ons Messias, mag ons kyk en dink in hierdie nederigheid in. En kom ons los ons eie verhoudings op deur te besluit om nederig te word, die minste te wees. Vader, ons kan dit self doen nie. Ek bid dat u vir elk een van ons aan ons hart vat en as ons in hoogmoed teen ander opstaan, herinner ons. Nee, nie dit nie. Nederigheid. Mag ons die voorbeeld van nederigheid volg en so as oorwinnaars in u opstaan. Ek bid dat verhoudings herstel word in die dag, omdat een party bereid is om nederig te wees. Ek vra dit in die naam van Yeshua. Amen. Download the Radio Pulpit app on your phone and be in contact with your daily companion 24 hours a day.